Johannes 10 vers 28 sê ek sal ook die ewige lewe aan hulle gee en hulle sal so nimmer as de nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand steel nie. Hoe gerusstellend is dit nie om te weet dat God ons styf in sy hand vashou met baie omgee en baie kompassie nie. Vind jy jouself moeg en uitgeput in 'n baie uitmergelende seisoen? Wees verseker van 'n paar goed. Elke stukkie detail van jou lewe word gefilter deur die vingers van God. Niks of niemand kan jou uit sy hand uitruk nie. Hy is glad nie geskok oor die drama of die tragedies in jou lewe nie. Wat jy dalk ervaar as die grootste swakheid, wat dit ook al is wat jy kortkom op die plek waar jy die minste geliefd en dalk verwerp voel, jy is steeds syne. Nou en vir altyd. Jy is vir hom kosbaar. Sefanja 3 vers 17 sê die Here jou God is by julle. Hy is die magtige verlosser. Hy is buitengewoon bly oor julle. Sy liefde sal julle rustig maak. Met uitroepe van vreugde sal hy oor julle jubel. Imagine hoe God jou vashou en vreugde oor jou sing met sy lippe teen jou voorkop. Jy behoort aan hom. Hardloop na hom toe so vinnig soos jou moe bene jou kan dra. Hy sal nooit opgee op jou nie. God het jou. Strek jou uit na wat voor is, my vriend. Daar is mooi en beter dinge op pad. Vader, baie dankie vir hierdie bemoedigende skrif in Sefanja 3 vers 17. Dankie Here dat U uitroepe van vreugde het oor ons. Dankie Here dat U buitengewoon bly is oor ons. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.